Ons het probleme gehad met Eskom wat vir ons vuilkrag gegee het wat ons pakhuis toerusting baie getrip het en baie skade opgetel het. Pompe wat getrip het, motors wat gebrand het. Groot probleem wat ons gehad het was met die piektye wat so duur is, wat hulle vir ons batterye ingebring het om daai af te bring, dat die piektye trek ons nou van die batterye af. Elke maand kan ons 'n groot besparing sien tot 90% op die rooi tye, wat ons baie help. So ek het volle vertroue in hulle gehad van die begin af. Alles het op tyd verloop. Hulle stelsels lyk goed. Alles is netjies en hulle naverkoopsdiens is ook baie goed. As ek net so vinnig kan stil staan op peak shaving, is jy kry drie verskillende kleurtariewe by boere. Dis rooi tyd, geel tyd en groen tyd. So wat ons nou doen is met 'n batterysisteem is, ons gebruik Eskom se netwerk in groen tyd om die batterye vol te laai. Dan gebruik ons nou weer die batterye in rooi tyd, dat hulle dan nou daai batterysisteem gebruik en daai krag in die batterye gebruik wat dan goedkoperder is as die rooi stelsel. En so het ons dit gemaak dat ons nou weer vir die boere 'n besparing kan gee en dan ook hulle stelsel kan vinniger afbetaal met peak shaving. Ons het hoenderhokke. Hoenders kan nie sonder krag aangaan nie. Daar moet krag wees. En ja, dis hoekom ons Sonfin geskakel het en hulle het vir ons 'n sonstelsel kom insit wat vir ons baie goed werk. Sonfin het vir ons 'n batterystelsel ook ingesit wat ons kapasiteit kan gee, so as Lekwa krag afgaan, het ons darm 'n tyddeel wat ons op die battery kan hardloop. As dit deur die dag is, dan is ons sonplaas hier met die sonpanele wat ons kan deurvat en die aand is die battery daarso. As die battery dan afgaan weens die krag wat klaar is, dan skakel ons net oor na die generator toe. Sonfin het vir ons stap vir stap alles met ons deurgegaan van voordat ons die installasie gedoen het tot aan die einde. Moet sê hulle het vir ons regtig ingelig oor elke ding en die proses hoe dit loop. Dit is maklik om 'n sonplaas net te kom neersit, maar wat gebeur na die sonplaas? So ons het 'n klomp spanne wat hardloop in die veld, wat uitgaan na die boere toe om hulle te ondersteun. En dan die ander gedeelte wat baie belangrik is, is ook op hulle Eskom rekeninge. Want onthou nou, ons help die boere by besparing nog steeds met rooi tyd op hulle batterye. So daar gebeur 'n inskrywing op hulle Eskom rekening. So 'n boer het nie tyd om te kyk na sy rekening en te worry oor of dit reg is of nie. So daai goed word dan ook gestuur na Sonfin toe. En dan daar help ons dan ook die boere so tweeledig. Fisies op die stelsel as daar fout gaan op die stelsel, maar administratief ook, sodat ons kan seker maak hulle kry 100% hulle besparing waarvoor hulle betaal het.